Ons lees die oordeenking vir die 26ste Januarie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Die opskrif vandag is U lieflikheid. Die teksvers kom uit Psalm 27 vers 4 en die B-gedeelte daarvan lees soos volg: Om die lieflikheid van die Here te aanskou en te ondersoek in sy tempel. Die veld was Dawid se tempel. Die uitspansels, 'n swart koepel, die dak oor sy kop. Hy was daaraan gewoond om die Here net daar agter sy skaaptrop te ontmoet, of waar hy onder 'n koelteboom sit terwyl sy oë ver oor die rand te dwaal. Selfs wanneer hy as voortvlugtige snags onder die stil helder sterre met sy Vader gelê en praat het. Waarom sou hy so intens verlang het om God juis in sy tempel te ontmoet? Vir Dawid was die tempel die bymekaarkom van alles wat God vir sinnebeeld het. Sy heiligheid, sy liefde, sy absolute almag en sy beskutting. Binne die afgeslote ruimte kon Dawid meer as op enige ander plek die Here se lieflike alomteenwoordigheid ervaar. Hier was hy direk en intiem met die lewende Here in kontak. Hy kon onder trompetgeskal sy offers bring en 'n lied tot eer van God sing, terwyl sy majesteit die tempel vul. Ons aan die ander kant het dit maklik. Op elke dorp en in elke voorstad is kerke. Ons het selfs keuses by watter kerkgroep ons wil inskakel. Ons aanvaar kerkgang maklik as vanselfsprekend. Soms sien ons selfs op daarteen. Ons het ons innige verlange na God se huis verloor. En terwyl ons in die kerk sit, irriteer klein goedjies ons soms. Die musiek, die uitgerekte afkondigings, die prediker en lastige kinders, iemand se kleredrag. Eintlik is dit omdat ons nie na God se huis opgaan met die verwagting om hom self te ontmoet nie. Here, ek smag na 'n lewende ontmoeting met U in U heiligdom. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.